In hierdie video gaan ons kyk na twee baie belangrike konsepte in wetenskap: akkuraatheid en presisie. Alhoewel hierdie twee woorde soms as sinonieme gebruik word in ons alledaagse lewe, beteken dit heeltemal verskillende dinge in wetenskap. Kom ons kyk nou na wat elkeen beteken en hoekom dit so belangrik is. Heel eers kyk ons na akkuraatheid en dit verwys na hoe naby jou meting is aan die werklike of ware waarde. Stel jou voor, jy weet die massa van 'n voorwerp is presies 100 gram. Jy weeg dit met 'n skaal en kry die volgende metings: 99,9 gram, 100,1 gram en 100 gram. So hierdie metings is akkuraat want hulle is baie naby aan die ware waarde van 100 gram. Wat is presisie dan? In Engels is dit precision. Dit verwys na hoe konsekwent jou metings is. Met ander woorde, hoe naby die metings aan mekaar is, selfs al is hulle nie korrek nie. So kom ons sê jy meet dieselfde voorwerp 5 keer en jy kry 95,2 gram, 95,3 gram, 95,2 gram, 95,3 gram, 95,2 gram. Al is dit ver van die regte waarde af, is dit presies, want die metings is baie naby aan mekaar. Kom ons gebruik nou die voorbeeld van 'n pyl en boog. Dink aan 'n teikenbord. Ons kan sê dit is akkuraat en presies as al die pyle naby aan mekaar is en naby aan die middelpunt is. Ons kan sê dit is presies maar nie akkuraat nie as al die pyle naby aan mekaar is maar ver van die middelpunt af. Ons kan sê dit is akkuraat maar nie presies nie as die pyle verspreid is maar die gemiddeld is naby aan die middelpunt. As die pyle wyd verspreid is en ver van die middelpunt af is, dan kan ons sê dit is nie akkuraat of presies nie. So akkuraatheid verwys na dit is naby aan die regte antwoord en presisie verwys na herhaalbare, konsekwente resultate. And that's a wrap on today's fascinating journey through the world of knowledge. Don't forget to hit that subscribe button and join our ever-growing community of curious minds. We can't wait to embark on new educational adventures together.